Wiskunde graad 4, breuke. Voel jy soms moedeloos as jy breuke moet doen? Stop en moenie huil nie, want breuke kan pret wees. Kom ons kyk wat is breuke. Een breuk is een deel of een stuk van een hele. Die boonste getal is die teller en die onderste getal is die noemer. Die noemer sê vir ons in hoeveel gelyke dele die geheel verdeel is. Die teller sê vir ons hoeveel dele van die geheel is daar. Verdeel een hele pizza gelyk op tussen twee mense. Ons breekdeel van die pizza gaan 'n half wees, 1 op 2. Verdeel nou een hele pizza gelyk op tussen 4 mense. Jou noemer is 4, want een hele pizza is in 4 gelyke dele verdeel. En jou teller is 1, wat aandui dat jy een deel van 'n moontlike 4 dele het. Hierdie breuk staan bekend as 'n kwart. Ons kan 5 soorte vrae vir jou vra as dit kom by breuke en vorms. Nommer 1. In hoeveel gelyke dele is 'n vorm verdeel? 2. Hoeveel dele is ingekleur? 3. Hoeveel dele is nie ingekleur nie? 4. Wat is die breukdeel van dit wat ingekleur is? En 5. Wat is die breukdeel van dit wat nie ingekleur is nie? Nommer 1. In hoeveel gelyke dele is die pizza verdeel? In 2 gelyke dele. 2. Hoeveel dele is geëet? 1 deel is geëet. 3. Hoeveel dele is nie geëet nie? Daar is 3 dele nie geëet nie. 4. Wat is die breukdeel wat geëet is? 1 op 4. En 5. Wat is die breukdeel wat nie geëet is nie? 3 op 4. En ons noem dit 'n 3/4. Ekwivalente breuke. Breuke wat dieselfde waarde het, selfs al lyk hulle nie dieselfde nie. 'n Half is gelyk aan 2/4. Kom ons gaan toets ons antwoord. Ons gaan ons teller maal met 2 en ons noemer maal met 2. Daar's 'n goue reël: wat jy bo doen, moet jy onder doen. 1 maal 2 is 2, 2 maal 2 is 4 en dit bewys dat 'n half gelyk is aan 2/4. Het jy geweet ons kan optel en aftrek somme doen met breuke? Baie belangrik om te onthou. Ons kan tellers bymekaar tel net as die noemers dieselfde is. In hierdie voorbeeld, 'n derde plus 2/3. Ons het dieselfde noemers. Dus kan ons sê 1 plus 2. En dit gee vir ons 3 op 3. 3 op 3 sê vir ons, ons het 3 dele van 'n moontlike 3. En as gevolg van dit kan ons sê, ons het 1 hele. Dieselfde reël geld by aftrek. Wanneer ons aftrek by breuke, kan ons dit net doen as die noemers dieselfde is. 7 op 9 minus 4 op 9. Ons noemers is dieselfde. Dus kan ons sê 7 minus 4. En 7 minus 4 gee ons 3. Nou het ons 'n antwoord 3 op 9. Die breuk kan ons verder gaan vereenvoudig. Nou moet ons gaan kyk, wat kan in 3 indeel en in 9 sonder om 'n res te los? 3. 3 gedeel deur 3 is 1 en 9 gedeel deur 3 is 3. Onthou die goue reël: wat ek bo doen, moet ek onder doen. Dus is my finale antwoord 1/3. Ons kan ook breuke met mekaar gaan vergelyk. Ons kan dit selfs in stygende en in dalende volgorde gaan skryf. Dit klink dalk Grieks, maar dit is nie. Ons het 'n breuk 1 op 5 en ons vergelyk hom met die breuk 2 op 3. Jy vat die noemer van jou eerste breuk en vermenigvuldig hom met die teller van jou breuk waarmee jy hom wil vergelyk. Dus 5 maal 2 gee vir jou 10. Nou vat jy die noemer van jou tweede breuk en vermenigvuldig hom met jou eerste breuk se teller. 1 maal 3 en dit gee vir jou 3. Nou vergelyk jy die antwoorde wat jy gekry het. 3 vergelyk jy met 10 en 10 is die grootste. Dus is 2/3 groter as 1/5. Glo my, breuke kan fun wees. Die fun somme in breuke werk soos volg. Die helfte van 8. Ons vat ons getal 8 gedeel deur jou breuk se noemer, 8 gedeel deur 2, en dit gee vir jou die antwoord 4. Aan die regterkant kan jy sien het ek 8 smarties. As ek daai 8 smarties in 2 verdeel, dan kry 1 persoon 4 smarties. Ongelukkig is tyd in wiskunde baie beperk. So ons het nie altyd tyd om eers smarties te tel nie. So ons moet die reël van fansomme baie mooi gaan leer. 3/4 van 44. Jy vat jou getal
die hoeveelheid smarties wat jy het, 44, gedeeld door jou noemer. 44 gedeeld door 4 is 11. Dit wil sê 11 maal jou teller geef jou 33. So 'n 3 kwart van 44 is 33. Die volgende methode kan ook gebruik word by vansomme. 'N 3 kwart van 44 is gelijk aan 44 gedeeld door jou noemer maal jou teller. 44 gedeeld door 4 is 11. 11 maal 3 geef jou 33. Hoop die video het julle sommer baie gehelp en onthou, juffrou Elyn is lief vir julle.